Intensieve skaapproduksie is 'n relatiewe nuwe boerderykonsep wat al hoe gewilder raak. Intensieve skaapproduksie verskil heelwat van die normale ekstensiewe praktyke. Die vraag is egter of hierdie produksiemetode ekonomies sin maak. Ons gesels met Frikkie Maree van die Departement van Landbouekonomie aan die Universiteit van die Vrystaat. Goeiemôre Frikkie en hartlik welkom. Môre Elsa. Nou, indien ons kyk na die geskiedenis van skaapboerdery in Suid-Afrika, hoe pas intensiewe skaapproduksie hierby in? Skaapboerdery in Suid-Afrika kom al verskriklik lank. Een van die redes hoekom die Oos-Indiese Kompanjie die Kaap gestig het, was omdat daar skape op die kus deur seevaders gevaag gewaar was. Nou, hierdie skape het aan die Hottentotte behoort en so in 1658 het Jan van Riebeeck melkskape van Holland af ingevoer, dat met die plaaslike skaap gekruis om hulle 'n bietjie meer aanpasbaar te maak en toe skaapboerdery basies begin. Nou, dit het egter eens regtig pos gevat laat in die 18de eeu, toe hulle begin het om Hollandse merino's in te voer en vroeg in die 19de eeu het hulle begin om Spaanse merino's in te voer en dan ook verdere Hollandse merino's en toe die wol en skaapboerdery regtig pos gevat in die Karoo. Nou as jy dink aan die geskiedenis en intensiewe skaapboerdery, dan pas dit regtig glad nie by mekaar in nie, maar tog is dit 'n konsep wat besig is om vinnig opgang te maak. Ek wil jy vra, hoe verskil intensiewe skaapproduksie van ekstensiewe skaapproduksie? Ekstensiewe skaapproduksie ken ons almal redelik. So dit is waar skaap soos in die Karoo op groot plase en natuurlike weiding benut. Nou intensief van die ander kant is waar jy 'n redelike groot klomp diere op 'n klein area grond huisves. Dink aan hoenderproduksie of varkproduksie as bekende intensiewe bedrywe. Nou skaap doen hulle nou dieselfde mee en hulle gee dan die redelik baie skaap op 'n relatief klein area grond ekstra voeding of partykeer selfs 'n volvoer om hulle daar te kan huisves. Nou hierdie optimale voedingstoestande maak kan dat jy jou lam intervalle kan versnel, die oeye word gesinkroniseer, gekaai of met laparoskopiese inseminasie bevrug en jou lam intervalle is meer en dit maak dan dat jy versnelde lamstelsel het en 'n groot klomp skaape naby jou kan aanhou. Al hoe meer boere verwelkom die beginsel van intensiewe produksie. Waaraan skryf jy dit toe? Daar is sekerlik 'n paar faktore. As jy dink aan boerdery in die algemeen, het hy sy uitdagings en skaapboerdery is niks anders nie. Nou een van die tendense wat ons sien is dat skaapplase oor die tyd baie groter geword het as gevolg van die ekonomie van skaal. Intensiewe produksie maak dit skielik moontlik om weer op kleiner areas winsgewend te begin boer. Dan is jou skaap ook naby die huis en skielik skakel jy probleme uit soos die AMV-diefstal en predasie of verminder dit baie. 'n Ander redelike goeie konsep is die feit dat jy saam met die mark kan boer, want jou lammers is nie meer gereed wanneer almal se lammers gereed is nie. Jy het elke maand lammers en jy kan as die marksiklus beter volg en beter pryse kry. Hoekom maak die intensiewe produksiestelsel ekonomies sin? As jy dink aan die stelsel en die ekstra voeding, ekstra kostes, ekstra bestuur, maak dit nie regtig sin nie. Maar as jy dit bietjie dieper gaan ontleed, is daar drie faktore wat maak dat dit regtig winsgewend is. Die eerste een is oordeelkundige inset gebruik en dit is waar jy nie net insette gee nie, maar jy gee vir diere wat goed presteer meer insette. So byvoorbeeld 'n ooi wat 'n drieling lam kry meer voeding as 'n ooi wat 'n eenling lam. Die tweede een is verhoogde produksie. Nou dit is waar jy meer uitsette kry vir elke eenheid inset wat jy gee en hier maak dit perfek sin want dit kos jou meer, maar jy kry nou 5 lammers in 2 jaar van 'n ooi aan en nie net 2 lammers nie. En dan die laaste een van die 3 is definitief die feit dat jy saam met die mark kan boer en jy kry dan hoër pryse vir jou produk. Kan die intensiewe produksiestelsel as die toekoms van skaapboerdery in Suid-Afrika gesien word? Ek dink dit is een van die produksiestelsels wat baie in die toekoms gebruik gaan word of dit die toekoms gaan wees, twyfel ek. Ons het net te veel ekstensiewe grond, ekstensiewe weiding bly jou goedkoopste weiding en dis gaan dit heelwat gebruik word. Maar intensiewe stelsels is 'n baie goeie stelsel vir boere wat graag met skaap wil begin boer, wat nie groot plase het nie en dan kan hulle terugkom in skaapboerdery waar hulle voorheen nie kon nie. Baie dankie. Dit was Frikkie Maree van die Departement van Landbouekonomie aan die Universiteit van die Vrystaat.